Luister gerus saam na Ina Foster se gedig Vrydag in die wengedig vir die uitdaging daarvan die week. Vrydag is 'n fluisterende ritsling in 'n biblioteek. Die reuk van papier en ink vou soos kombers om die hart wat droom en versteek die jongeling in magiese vers. Woorde vervloei in werklikheid tot ure versmelt in die geheime van Orion se belt. Vrydag word 'n fluisterende ritseling in 'n ruimteskip van glas. Kliniese, koue en oorvol kalender, 'n valse skaans wat net meer en meer met tempo en pas pynig totdat die drenkeling balans verloor waar die nag se golwe diep en donker breek, uur na uur totdat die skerpioen steek. Vrydag soek 'n fluisterende ritseling in die wind, om die beseerling in woorde en stories te verbind. Vrydag wil hom wreek teen swaar mensgemaakte tronke en gedruis. Vrydag klou aan hoop wat die skerwe van drome skaar en koers hou in die Melkweg na die Suiderkruis.